Okay, now first of all you need to know dat hulle noem eintlik alles 'n generator. Tegnies kry jy 'n motortjie en 'n generator soos wat ons dit ken. Okay, so ek gaan net hierso eers 'n bietjie agtergrondinligting. So technically you get a generator and an electric motor. Okay? But, so this is the wording we use in everyday life. Dis die bewoording wat ons in alledaagse lewe gebruik. But in this chapter specifically, they use generator for both. Hulle gebruik 'n generator vir albei of 'n motortjie vir albei. So jy kan nie net kyk na die bewoording generator of motor nie. You have to look at the type of electricity it gives or produce. Okay? So normally, it's not always like this. Normally, a generator, ekskuus tog, gaan vir jou wisselstroom gee. It will give you alternating current. Maar is nie altyd so nie. It's not always that way. And normally, an electric motor starts with a gelykstroom of direct current. I'm going to say this again. Normally. Dis nie altyd so nie. Jy moet gaan kyk. You have to look at the a type of circuit that they give you and the wording. Okay. So dis om net om te verstaan bietjie. But we all know, especially nowadays, what a generator is. It's something that you start with. En dan gee dit vir jou elektriese energie. An electric motor is something that you have in hello. An electric motor is something that you have inside. No, that's grade 10s and 11s. Electric motor is something that you have inside of a fan or a hairdryer or a elektrische klitser of enigiets. Iets wat jy begin met elektrisiteit en dan draai jy. Okay, dan wil ek nou nog iets hierso gesê. Reg. Nou kom ons ding net gou met 'n generator. En nou nie die generator so fancy is dit net 'n knoppie druk en dan gaan hy nie. Wie het 'n ou of 'n klein generator by die huis? Okay. Sê gou hoe werk hy? Trek hom. Okay, goed. So jy gaan dan gaan die krag af en dan moet jy jou generator vat en jy trek hom en trek hom. Jy regs of links? Regs. En sê maar jy linkerhand gebruik om die generator te start. Sal dit moeilik gaan, nee? Okay, so is there anyone that's left-handed in this class? Okay, so dit gaan nou net nie helemaal vir jou geld nie. Maar so normally a generator, because you need your strong hand to start it, it is the right hand, so jy gaan die regterhand reël gebruik, the right hand rule, because you need your strong hand for a generator. En nou met 'n generator begin jy met beweging. So you start with mechanical energy en dan gaan jy elektriese energie kry. Jy start elektries. Where electric motor, elektriese motor is nou byvoorbeeld sê nou maar 'n klitser. Ja, maar dalk net klitser by is. En almal 'n mikrogolf by die huis. Okay, mikrogolf. Goed, by mikrogolf wat doen jy? Piep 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 piep. Nee? So, kort jy jou regterhand vir die mikrogolf nee, jy kan jou swakker hand op vat want jy druk net piep of jy draai net die knoppie so. Okay, so jy kort jou swakker hand of jy kan jou swakker hand gebruik, so dit is jou linkerhand. En daar begin jy met elektrisiteit, elektriese energie en dan gaan jy mikrogolf draai so om, dan gaan jy na meganiese energie toe. FYI, my mikrogolf draai nie. Ek het 'n ou mikrogolf, soos hy so, as jy hom aansit dan gaan hy so, die hele krag in die huis gaan so. Maar daar kan 2 borde inpas. Nee, hy is baie oud, dit was my ouma se. Ek het hulle foto's hier. Ek love dat ding, maar jy mag nie voor hom staan nie want die skerm is al so beskadig dat dit die straal is. Maak mense reël sê dan maar duidelik werk dit nie vir my nie. Okay. Goed. So dit is algemeen wat jy moet weet. Okay, so jy het die regterhand reël, die linkerhand reël en uiteindelik verstaan jy daai physics gangster sign, né? So as jy nie Vrydag in die eksamen ergens in die eksamen jou hande, een van die hande oplig nie, dan doen jy iets verkeerd. Okay, so somewhere in the exam you must lift up your hand. Which one? It depends what type of
motor or generator they give you. Jou regterhand drill of jou linker. Waarvoor staan jou duim? Krag. Dink aan al jou vingers. Watter vinger is die sterkste? Jou duim. So if you need to push something of all the fingers, you're going to use your thumb. Dis die sterkste. Okay, goed. Dan wat is jou wysvinger? Dit is dit is magnetiese veld en in watter rigting wys hy? Noord na suid. So, you know in the star constellations there is a southern cross, suiderkruis. En jy gaan daar is die suiderkruis. Nee, jy gaan nie aan daar. Jy gaan met jou vinger wys. Daar is die suiderkruis. Okay? So your finger points to the south. Okay, so duim sterkste, force. Your indicator finger points to the southern cross, so die wys suid, so van noord na suid, en dan is jou middelvinger die stroom. Okay, goed. So, kom ons kyk gou vinnig na wat hulle vir jou daar gee. So you have 2 big magnets there. Ag sorry, daar's nie 'n B nie, daar's 'n S. Okay, then the coil is hy sou half regop. En dan het jy hierdie reg teken. Dis jou spoel. Okay. Goed, sorry, this is question 9. Juffrou, dis is van wat is dit mos by die is nou die generator. Maar as dit by die motor is, moet die splitter en kommutator of kan jy net sê kommutator? Nee, moet jy splitter en kommutator. Gaan hulle dit verkeerd maak as jy sê kommutator? En as hulle nie mos sê kommutator en jy sê splitter en kommutator. Wat se jaar het jy na gekyk? Soos 2017. Verstaan, so die eksaminators verander. En dan verander, ek dink 2018 het daar nuus gekom. Dan verander hulle wat hulle soek ook. So jy wil altyd die meer volledig as moontlik skryf. Splitter en ag, nee, ek sê jou nou. Ja, maar dit is steeds maar dit voel vir my skryf net wen nie. Nee man. Ek luister aan my. As ander kinders wat na jou kyk dan dink hulle soos Anne, jy wen net. Soos ek wil graag jou punt hê. Okay. Goed, so. Nou vra hulle vir jou by die eerste vraag. Is die bogenoemde gelykstroom of 'n wisselstroom generator? Okay. Okay. Wag net gou vinnig. So, waarna gaan jy heel eers kyk? What are you going to look at? You're going to look at what do they give you there? Nee, wat gee hulle vir jou daar? Okay. Goed. Jy het 2 goeders. Dit kan of 2 aparte sleepringe wees. 2 separate slip rings. Or it can be a split ring commutator of 'n split ring commutator, né? Maar as hulle vir mens sê dis 'n generator, dan kan hy mos nie Nee, dit wat het ek heel eers daarbo soos 'n miljoen keer oor en oor gesê. Dit kan 'n gelykstroom generator wees want jy kan 'n motortjie ook eintlik 'n generator noem. So jy moenie na die bewoording generator kyk nie. Ek het dit 'n miljoen keer gesê aan die begin. Het iemand aandag gegee? So ek het gesê moenie kyk na die bewoording generator of motortjie nie. Okay? Generator, jy kan ook 'n gelykstroom generator kry. Okay. Goed, so moenie daarna kyk nie. Right. So waarna kyk jy? Jy kyk na wat vir jou hierso gegee word. Okay? So as you can see here you have 2 separate slip rings, 2 aparte sleepringe and 2 separate slip rings gee vir jou wisselstroom. Alternating current. Okay. Goed. Ek gaan aan die einde, nadat ons hierdie vraag gedoen het, gaan ek gou na julle notas toe teruggaan hieroor. Okay. Gaan die volgende vraag doen. Nou vra hulle vir jou 9.2. Noem die beginsel waarop hierdie generator werk. What is the principle that this generator works on? En dit is elektromagnetiese induksie. Okay? Okay. Hoekom? Why? What is the other principle? What is the
direct current principle, die motortjie. Die motoreffek, né? So as hulle vir mens vra by VS, wat is die beginsel, dan sit elektromagnetiese induksie. Ja. By GS is dit die elektriese motoreffek. Ja. Nie altyd nie. 99,99% van die tyd. Kom ons kyk net gou na wat gebeur. Okay? So what do we have here? Here we start with it turning. Ons begin deur dit te draai and then it produces electricity. Okay? If you start with electricity and then it turns, dan is dit elektriese motoreffek. Because you start with electricity en dit veroorsaak 'n motor wat draai. If you start with you turning it, okay, so elektromagnetiese induksie, because the magnets causes an interaction with this electricity and it causes it to cause a current. Okay, so as jy begin met die draai en dit gee vir jou elektrisiteit, dan is dit elektromagnetiese induksie. If you start with a current and it produces a turn, then it's elektriese motoreffek. Okay. Goed, dan vra hulle vir jou by 9.3. Noem die energieomskakeling wat plaasvind hierin. Well, obviously you start with a turning, so it's from mechanical energy to electrical energy. Okay, please, if, let's say for whatever reason, hierdie is die tweede laaste vraag in die vraestel, jy is moeg, jy kan nie meer verder dink nie, and you're taking a guess here. Okay, of jy is confused. If you just write mechanical energy, because this question comes 2 marks. If you just write mechanical energy, you get 0. If you write mechanical energy arrow, you get 1. Maar dit beteken jy weet jy begin met magneties meganiese energie, maar jy kan nie die woord onthou waar toe gaan en wat dit going to, dan kry jy 1. But if you just write mechanical energy, they don't know if you know, does it start with that or does it end with that? Dieselfde vir hierdie ding. Sê net maar vir een of ander rede kan jy net nie meganiese energie onthou nie. Okay? En sê my skryf net elektriese energie. No. But if you write an arrow and then electrical energy, at least 1. Okay, goed. Dan vraag 9.4, question 9.4. They ask you, die maksimum EMK wat gegenereer word is 15 volts. Teken 'n grafiek om te illustreer hoe die geïndiseerde EMK met tyd verander met een volledige rotasie van die spoel. Ekskuus tog. Vanaf die posisie van die spoel wat in die diagram hier aangetoon is, benoem die as en dui die gegee data aan. Okay. So, we start with a graph. Okay, first thing that a graph needs is axis. Wat sê hulle vir jou? Teken 'n grafiek om die geïndiseerde EMK met tyd verander. So, induced EMF with time. So we have EMF, and what do we measure EMF in? Volts. And then time. And time, they didn't say here, but you can assume it's seconds, but you can say minutes or whatever, because they didn't say seconds. Okay. Nou is hulle vir jou een golfbeweging. Okay, nou gaan ons golf lyk so of gaan ons golf lyk so of hoe gaan ons golf lyk? Okay, they say you must look at the diagram. As jy in die diagram kyk, dan sien jy if we have the 2 magnets there, then this is parallel with the 2 magnets, né? Parallel. Wat beteken dat die magnetiese veld almal parallel is met mekaar? Hello, so there's no crossing of the magnetic field, so there's no induced EMF, geïnduseerde EMF. So as hy so parallel is met dit, niks nie. If the coil was like this, then it will be at a maximum. Okay, so we're going to start from 0. Dus hoe jy weet, jy begin met 0. Met 0. En as hy so was, dan sê jy of bo begin het of onder begin het. Okay, and we have one complete wave. Okay, and then we have our 15 there, and also our negative 15 there.
Okay. So juffrou maak dit nie saak waar jy of jy by minus of by plus is. Want hulle het nie vir jou nog ander inligting gegee om te sê as hy regs gaan, dan gaan hy positief, of hy links gaan, hy. Hulle het nie nog ander inligting gegee nie. Maar hoe sou mens dan weet? Sou hulle sê maar as hulle vir jou gesê het hy gaan? Ja, ek het nog nie 'n vraag gesien dat hulle dit so vra nie. Hulle sal liewers vir sê maar die grafiek gee en dan jy sê hy draai regs of was dan so ietsie en dan moet jy iets anders van daar af uit gevind het. Hulle gaan hom nie so moeilik vra nie. So dis gewoonlik maar net Maar asseblief let op oor die positief 15 en die negatief 15. The positive and the negative 15. Because negative 15 is a minimum just because it's negative, maar dis eintlik nog steeds baie volts, want dis net in 'n negatiewe rigting. Okay. Enigiets hier wat ek nog moet verduidelik. Okay, dan gaan ons die somme doen en dan gaan ek na julle notas vinnig toe gaan om iets te wys net. Die fotoelektriese effek. En dan. En? Ons sien lekker dinamika as Hierdie is elektrodinamika. ja, en dan Fotoelektriese effek en dan het ek gedink stroombane. En dan het ek gedink môre om te doen die ene. Okay. Goed, vraag 9.5. Sê hulle vir jou. Die spesifikasies van 'n elektriese boor is as volg. So they tell you there we have 2100 watts. What do I measure watts in? Power. Then they say there is 240 volts and that is potential difference of volts. Dan vra hulle vir jou definieer die WGK vir 'n wisselspanning. Okay. Now that definition there is a very difficult definition, but I see that they do ask it quite often. Dit voel vir my hulle vra dit nou elke jaar. So daai definisie van 9.5.1, wat is die WGK? What's that in English? Is RMS. Okay. That definition, please go study that. They seem to ask it every year now. Okay, so dit is in jou definisies in daai boekie, in that booklet of all the definitions, dit is daarin. Okay, 9.5.2. definisies in daai boekie reg, sal hulle dit reg gaan. Ja, as dit in daai boekie is dit reg. Want in die geen vraestel het hulle dit nie reg. Wat sê jy nou? Omkeerbare reaksie. Ja, Ek het hom maar presies. ek het dit presies woord vir Hulle woord het geskryf en ons gesê, almal het dit verkeerd. Hulle het Ek gesê maar onthou gesê dit. dat soos die produkte die weer omgeskakel kan word na 'n kant. Dit is voorwaarts. Nie in my boekie nie, in die departement se boekie. Ja, in die departement se boekie. Ek het dit gaan check. Die definisie sê presies. Wag, hier is my fisiese. Okay, maar wag, ons gaan nie nou daaraan gaan nie. Ek gaan my nou wys. Ek moet Maar dis net hoekom ek gehoor het, want ek voel ek maar wat as ek dit leer en dan Nee, volgens my is dit in my boekie is dan aanvaar hulle die eksamenriglyne. Daai boekie. Stukkie blaaie wat jy vir ons in hier daar. By departementsboekie. daai wat met die vraestelle in. Nee, ek bedoel die eksamenriglyne boekie. Dis wat gaan blaaie. Ja. Wel, okay, ja, weet ek. Okay. 9.2 hulle vra, wat is die WGK spanning vir hierdie boor? Okay. Okay. So nie die maksimum spanning nie, die WGK spanning is what it needs to perform. So dis wat hulle vir jou gegee het daar. Dis hoekom jy kan sien dit tel net 1 punt 240 volts. So as ek 'n punt tel dan weet jy gaan nie 'n berekening doen. Okay. 9.5.3 sê hulle, bereken die maximum. They say maximum and they made it more difficult by saying it in words. Die maximum stroomwaarde van die stroom wat deur hierdie boor kan vloei. So they ask for the maximum current. That is what they want. Okay, now you can see it counts 4 marks. Vir hierdie vraag, if it counts 4 marks, it means there's 2 calculations. Okay? If you go to your data sheet with your formulas, dan sien jy daar's 2 formulas. Daar's RMS, RMS in Afrikaans is WGK. Gaan U max oor die vierde kant word van 2. Kry mense 'n punt vir hierdie van my?
Party jare kry jy punt formule, party jare kry jy punt vir die substitution. Juffrou, sal hulle vir jou sê maar by as hulle vir jou so iets gee soos 'n elektriese boor, sal hulle vir jou sê maar die volt is die WG of dit is die maksimum en as hulle nie vir jou sê dit is die maksimum EMK wat gelewer word nie, dan kan jy aanneem. Die maksimum is wat uit jou plug uitkom. Die WGK is wat hy nodig het. Okay, maar hoe mag jy nou maar net aanvaar? Hulle sê hierdie spesifikasies is van die elektriese boor. So dit beteken dit is wat hy nodig het. Hy het ten minste 240 volts nodig. Verstaan? So wanneer moet jy nou dis iemand sit in WGK? Hierdie is WGK. Maar Die maksimum is wat uit jou plug uitkom. Nee. So Eskom sê vir jou metertjie sê wie het 'n metertjie in die huis? Okay? Nie soos wat tel jou units nie, wat sê wat jou volts. Okay. So ons het so 'n voltmeter. Ons het ook so een net bonskrap wat so ronde is, soos hy so boksie en dan sê vir die getalletjies. Okay, gaan kyk net daai getalletjies. Hy moet so rondom 220 to 40 wees. Eintlik 240 maar in Parys to 20 want dit gaan met so. Okay? Maar Eskom produseer so rondom 260. Maar as gevolg, because there's alternating current in there, so because of the alternating current and the back and forth and the back and forth, it loses some energy. So wat dan by jou plug uitkom is die WGK, is die 240. So WGK is dit wat uit jou plug. Die plug uitkom wat jy eintlik nodig het. So eintlik weet ons dit is soos ek het al ooit in 'n swembad, in 'n ronde swembad of wat ook al, so of in 'n dam of in 'n emmer so om en om gegaan and then you want to go backwards. Ja, dan sal Nee, teen die stroom. Doen dit, vat vanmiddag 'n glasie, maak jy so en dan probeer jy nou terug te gaan. That's exactly what happens inside the conductors van Eskom na jou huis toe. Is ons heeltyd stroom heen en weer. So as gevolg daarvan verloor ons daai stroom. So daai maksimum wat hulle produseer is 260 en dan kom daar die WGK, the root mean square RMS, kom by jou uit. 240 to 20. So WS is WGK. Wisselstroom. So as hulle Nee, wisselstroom is max. Okay. En dan WGK is dit wat jy nou. Nee, maar die ding verkeerd. Wanneer jy dit moet gaan omskakel met die WGK formule. As jy hom, okay. Hier gaan jy max gebruik. Sodra jy, enigstens na P is gelyk aan V maal I of R is gelyk aan V maal I. As jy enigstens hierdie formule wil gebruik, dan moet dit RMS wees. WGK. This is the only place where you fill in maximum. Okay. So, hulle wil weet nou, what is that maximum current? Okay, and what information do I have? I have the RMS volts, die WGK volts het ek, en ek het die gemiddelde drywing, or the RMS power, or whatever you call it. Okay, so kom ek dink gou vinnig, I want this, and I have that. I can't go for that in there somewhere, maar ek weet, if I want this, I will need this first. Die stroom, WGK, en as ek kyk nou toevallig na hierdie formule, if I look at this formula, I have P is V times I have P, I have V, and then I can calculate the IRMS. I'm going to say this again, in these formulas, in hierdie formules, is dit die RMS of die WGK, dit is nie die max nie. Okay, so ek gaan eers hierdie formule gebruik, P, wacht, voordat ek hierdie neerskryf, please just look on your data sheet. As jy jou datavel het, op jou datavel, if you just give me a moment, I'm going to open mine. Nou moet ek mooi dink, waar gaan ek so vir datavel kry? Ja, vir is dit ook nodig om soos daai groot verduidelikings te gaan leer oor hoe die goed werk. Dit is nie empty nie. Sê weer? Soos in jou notas, dan verduidelik hulle daai groot blokke en paragrawe hoe die goed werk. Is dit regtig nodig om dit eers leer te leer? Hoe wil jy hoe dit goed werk? Soos, ja, juffrou is hier, soos hoekom, ek nog nie een keer daarna gekyk nie, is dit nodig om daarna te kyk? Soos wat hulle verduidelik die werking van die blokke.
Want hulle sal nie vir 5 punte nou vra Die skryf. vraag is onmiddellik baie. Jy gaan net weet van links of regs, wat is noord of wat suid. As jy dit kan doen, dan is dit fyn. Maar baie mense wil weet hoe om daar uit te kom. Okay. Sorry, I'm just quickly. Ek het nog eens een keer in my notas gekyk. Kyk net na die definisies van die boek en verder nou, dis geen verduideliking. En dan doen ek dit so. En dan sê jy vir my die hoofstuk is moeilik. Yes. Want in die begin van die kwartaal sit dit almal hier reaksies ek verstaan nie. Nee man, nou kom hulle nie. Okay, maar toe Kylie my kom verduidelik. Okay, julle, sorry, ek gaan nou quickly gonna see if I have the formulas. Wat word hierdie genoem? Hierdie word genoem die Nee, soos vir fisika van Vrydag. Dis ek weet nie, ek het regtig nog niks geleer. Okay, I don't have the I can't connect to the internet just now. Sst. Maar ek wil jy moet vir kyk as jy datavel het vir hierdie formules, nê? Kan jy nie net skryf P is V maal I nie. Okay? You have to there's the formulas I think it's at the bottom of the data sheet. Ja. Jy moet skryf P gemiddeld, average. And then you have to say VGK of RMS times I RMS. Okay, you have to write those footnotes. They are very specific about that. Dan kry jy die punt vir die formule nie. Okay, so I'm going to say this again. For this chapter, you have to write the footnotes there. It's very important. Okay. So hierso het ons 2100. Hierdie is 240 en dan soek ons die stroom en die stroom kry ons om te wees 8,75. And now that we have the current, remember that is the current RMS. Now I can go to this formula that is also on your data sheet. Ja. In hierdie hoofstuk, as mens hierdie tipe sommetjies doen, want jy doen ons baie keer soos 2 of 3 sommetjies om by die uiteindelike antwoord te kom. Hierso mag jy mos tussenin afrond om sê net maar as dit 8,75432 dan hoef jy nie, jy kan net sê 8,75 en dan Is altyd beter om nie af te rond nie, maar nergens dan afrond. ja, liewer nergens Af af. van eerder al die digits. in baie van die vraestelle het ek gesien hulle rond dit af en dan verskil my antwoord van hulle sê want ek rond dit nie af nie. Hulle gee altyd 'n range. Hulle aanvaar 'n antwoord van hier tot hier. Ja. Of hulle kyk seker maar na jou berekening en as Ja. hulle sien dis reg dan Ja, maar sê maar iets verkeerd af. So baie mense rond af tot vol. Hulle gaan hierdie sê 9 ampere. Verstaan? So dan verloor jy jou punte. Jy moet daarom desimale hê. maar as jy die hele groot ding net weer in jou kan soos jy sê 8,75 punt en dan vervang jy die Hulle jy sal jy antwoord kry. Ek wil nou nog iets vir julle hierso gesê. So sorry, iemand het die datavel hierso wat ek gesien. Okay, so I just quickly want to show you when you're busy with electric circuit stroombane, dan gaan jy hierdie gebruik. Okay? When you're busy with electrodynamica, the generators, motors, then you use this. But they have asked, I think twice or 3 times in the past, they have asked these formulas, or you have to use these formulas in this chapter. Okay? So wanneer gaan jy van hier af, van hierdie hoofstuk, hierdie formules kan gebruik? Okay, when the question wants it. En wat gaan jy hier in? R en S values. VGK. So dan moet jy eers VGK gaan uitwerk en dit dan raak. Goed, dis vir as hulle sê net maar die arbeid dan. Of die raak, ag jy Maar weet jy die verstaan nie nou, soos wanneer jy VGK moet uitwerk en dan dit een vervang nie. Soos wanneer werk jy nie VGK uit nie en vervang dit net so. nooit. As hulle vir jou maksimum gee. Ja. Maksimum moet jy altyd oorskakel na VGK toe. Altyd. Soos hulle sê maksimum energie verbruik van soveel volts van soveel dan moet jy dit omskakel. VGK toe. So in these formulas is the RMS formula VGK.
And remember, Johanna, weet ek nie of dit is wat jy nou nog gevra het nie. The RMS of die WGK waardes is dieselfde as die gelykstroom. It's the same as the direct current values. So as hulle gesê dit was gelyk met die nie dit omgeskakel en dit kan nie kry. Okay, hulle net so iets verduidelik want ek net nie verstaan nie. Okay, ek dink dis alles wat ek daar wou sê. Okay, I quickly there want to go to your notes. Ek gaan gou net vinnig na jou notas toe gaan. Okay. So here you see we have the two separate slip rings of die twee aparte sleepringe. Okay, julle almal nee, kom ons neem nie aan julle almal verstaan wat hier aangaan nie. Okay, as jy twee aparte sleepringe het, twee aparte sleepringe, is dit gelykstroom of wisselstroom? Wisselstroom. Alternating current. Okay, kom ons sê gou vinnig. Let's say they give you ek dink nie hier was 'n pyltjie op nie, nee. Okay, kom ons sê gou this is section daar is section AB. Okay, daar's AB. En kom ons sê hy draai anti-clockwise. Now in these questions, they do sometimes not give an arrow. Hulle gee nie 'n pyltjie nie. Hulle sê net kloksgewys en anti-kloksgewys. Weet julle wat is kloksgewys? Ja. Ek sal dit lê. Nee, anti-clockwise is this way. Dan is dit weet jy want jy kan nie horlosie lees nie. Is hierdie 'n motor? Dit is 'n generator, maar dit kan ook 'n wisselstroom motor wees. Maar nie elke keer as ek sien motor, okay, dis motor. Maar wat het ek aan die begin gesê? Moenie kyk na motor nie. Ek het gesê, daai is net vir jouself 'n agtergrond, maar dit is nie altyd so nie. Gelykstroom. Okay, goed. So, let's quickly look at this scenario here. I want to know in which direction will the current be that is produced in section AB. In deel AB wil ek weet in watter rigting is die stroom. Okay, so first of all you have to know which hand. This here is two slip rings, which is normally an alternating current generator. So you need for a generator your strong hand to start it, right hand. Okay? Goed, so doen my regterhand. Then is dit hier waar ons hande neem? dis waar jou hande uithaal. Jou guns. Okay? Goed. Dan dit hang af van wat hulle vra. They ask in which direction will the current be. So I'm going to see what is the middle finger last. Ek gaan gewoonlik altyd watter vinger wys Sept. Die vrou middelvinger is die stroom. So dis net wat in daai draad Ja. vir Okay. So I have my right hand. This needs to point to the south. Check. Then we said this moves anti-clockwise, so AB will be going down. Nee? Goed so. So AB going down, so my thumb points down into the page. In die bladsy in, so af in die bladsy in. And then I stick out my middle finger. So my middle finger wys van A na B, from A to B. Ja, okay, ja, julle is reg. Okay, then we'll do from A to B. Now, this want die ding gaan anti-kloks gewys, so hierdie spoel gaan nou afgedruk word. So jy vir noord na suid en dan hierdie is as hy afwaarts gaan dan Nee, jou Duin, duim. okay, dan afwaarts. Ja, so dan sien jy gaan van A na B. Okay. Nee? Alright, now this whole thing flips to the other side, na die ander kant toe. Okay, so ek gaan hom net gou vinnig hierso teken, so the whole thing flips. This is still south, this is north. Daar's B nou en daar's A nou. So we just said it went from A to B, like that. Okay? Okay, goed. Nou wil ek weet, when it's on this side, in which direction is the current? Okay, wag net. Point Sept. Nou, this thing, hierso het hy afgegaan. Nou gaan hy opgaan. It's going to go up, thumb up. Nou gaan dit van B na A. So hier
die spoel roteer soos heeltemal so om. Ja, soos hy draai. En die ander een, dan draai hy halfpad en dan stop hy, dan draai hy terug, draai ook daai. Nou, hy draai ook heeltyd om. Dan is die verduideliking daar iets gesê, so dan hy draai dan so en dan is daar 'n oomblik van daai Kortsluiting, maar momentum laat hy aanbeweeg. So dan draai hulle almal draai, okay, dit maak soveel sin. Okay. Alright, any other question that I must explain? Okay. Ek het nou nog iets vir julle gesê. Maar juffrou, so as hulle nou nie vir die pyltjie gegee het nie, hulle het gesê wat se rigting vir die krag van A na B of van B na A, dan hoe sê jy dit dan van? Of moet hulle vir jou sê, okay, van noord na suid natuurlik, weet jy dan, maar hulle moet vir jou ook wys wat se rigting hy draai. Ja, of hulle moet vir jou sê in watter rigting. Okay. So hulle moet vir jou 2 van die goed gee. Ja, hulle moet vir jou 2 van die goed gee. So I'm quickly going to give you another one. Kom ons sê O nee, wag, sorry, ek wil nie noordsy daai nie. Kom ek sê ons het A, B. Let's say it's moving. Juffrou is eintlik soos die plat geteken, want dit is vertikaal. Dit is plat op jou blaai. Teken dit oor op jou bladsy dan is dit plat. Okay. So I'm giving you that. I'm giving you this information, okay? So I'm giving you the direction of the current, I'm giving you in which direction this whole thing is turning, and I want to know what is X? Is it the north or the south pole? Dis wat ek wil weet. What is X? The north or the south pole? Nee, noord, suid. Ja, suidoos, so dan, maar dan is dit noord. Klokhuis beteken op, so jou duim is op. Okay, wat is almal moet dit uitfigure. You need to take out your hand. You need to do this with us. That is why I'm doing this, girls. Alright, so we are still busy with the alternating current circuit. Generator. Okay, wag net gou. So hier is nog steeds die wisselstroom. That's what your right hand. Okay, now the ask for north-south, so we don't know that yet. We know it's moving clockwise, so it means this whole thing is going to go like that. It's going to go up. Okay, so your duim wys op. Then we know the current is going from B to A, so your middle finger points up like that. Okay? En dan kom jou wysvinger uit, so it's going, so hierdie ding gaan op, it's going clockwise up, your current goes up there, and then you have your finger points to the south, your finger points side, so dit beteken X is noord. Okay, Stefan, jou duim is op. En dan, die hierdie een gaan so wat gaan. Dis die stroom. Stroom. En dan jou Okay, let's quickly. Jy het jou linkerhand. Ag, jou regterhand. Nee, maar jou ding wys verkeerd. Waar wys jou middelvinger? Hier is my duim wat opgaan. Ja. Dan hierdie kan Nee, dis wel dit bepaal. Nee, dis die stroom. Nee, maar dis nie die magnetiese veld is nie. En jou hand moet so wees. Dis jou hand. Nee, dis nie die middelvinger daar. Oor dit maak sin. Oor dan gaan hy so. Ja, maar kyk, ek kan nie skiet met jou band. So as Girls, you must take out your hands so I can help you. You did it. You got it. Maar jy vir
Nee, omdat dit kloksgewys is, gaan jy duim op. As dit anti-klokgewys is vir my. Okay, now I want to go to direct current of gelykstroom. When will you have that? When you have a split ring commutator. So ek moet gou vir julle daai wys. Nee, is terug. Wanneer jy 'n split ring commutator het, het juffrou hierdie geteken. O nee. Oh my word. Nee, juffrou Amonay sal dit nie kan. Dit is next level goed. Oh my word. Nee, sy is 'n chemiese ingenieur. Ja, hulle moet just weer kyk. My suster is hierdie intussen so groot ding, dit is daai operator wat die werk van die goed is. Okay, goed. So dis een ding. If you see one thing there, een ding with a space in between, then you know it is direct current, gelykstroom, en dan haal jy jou linkerhand uit. Direct current, gelykstroom. Think of your microwave wat begin met 'n gelykstroom piep, druk jy die knoppie, daar gaan hy. Okay. Juffrou, so alle elektrisiteit het gelykstroom. En as hulle dan vir jou hier gesê die boor is gelykstroom, dan het jy dit nie omgeskakel. Soos as hulle vra wat is dit, soos jy kan nie dit omskakel. Nee. So hoe sê ek nou hierdie vir jou? Okay. Hier kom wisselstroom uit altyd. Maar ons plak dan ons elektrisiteit toebehoor hier in. So hoe is toebehoor gelykstroom? Jy sien hierdie dingetjie. Wat doen hy? Hy skakel hom oor. Okay. So jy sien enige ding, or most things that you plug into a plug, it changes the alternate current to direct current. Okay. Goed. Reg, kom ons vat gou. Ek gaan dit nou. Ek gaan gou hierdie bietjie moeiliker maak. Okay, I'm making this a bit more difficult. Daai split ding is dit daai Split ring commutator. So dan weet dit is gelyk. Gelykstroom, linkerhand. Okay, I'm telling you this is south, this is north. And I'm telling you that the current is going from C to B. And then I'm asking you, is this thing moving clockwise or anti-clockwise? Okay, so, voor jy nou begin antwoord. Split ring commutator, left hand. Left hand. Left hand. Ja. Maar wat moet ons nu uitvaar? Alright, wag. Ek vra vir jou, beweeg jy kloksgewys of anti-kloksgewys? Okay. Now, how did I make this more difficult? Ek gee vir jou die stroom daar. But you don't use it there. Jy wil weet wat is die stroom daar of wat is die stroom hier? Okay, so dis waar ek dit vir jou bietjie moeiliker maak as jy moet self kies. Okay, gaan ek kyk na gedeelte BA dat die stroom daar gaan of gaan ek kyk na gedeelte CD dat die stroom daar gaan? Okay, so you have to choose one of the two. Which one do you want to choose? Nee. Okay, jy kies DC. Okay, DC. Okay, so ons gaan hier kyk and we're going to take our left hand. Okay, ek wil weet in watter rigting beweeg. So ek wil die duim weet. I wonder is it moving up or is it moving down? I don't know. That's the question. Okay, so ek weet eerstens die stroom gaan daarop. That is my middle finger, the current goes there. Okay, right? Then, hier kom jy reg, dit is allemaal matriks. Presies. Ek en my suster so gewoonlik so vir mekaar wys en sê, "Ja, maar dit is my vinger, maar mos is so en dis 'n vinger." So vir my is dit net 'n vinger. Okay. Reg. Dan we know our indicator points south. So wys ons Sept. Okay, so dan so, I wys Sept and then my thumb just naturally sticks up. Ja. Okay, goed. So dit beteken hierdie hele ding gaan so. Watter rigting beweeg dit? Anti-kloksgewys. So dit gaan op. Dis so net omdat dit daarop gaan, hè? En as jy nou het jy dit oorgeteken op jou papier, dan gaan jy nou so gaan. As jy vir dit plat geteken op jou blaai, soos wat jy daai duim wil doen, maar as jy dit nou so skuins teken, dan gaan ek op. Het jy dit geteken? Kan ek probeer mos daai in gebruik? Wat teken? Maar wat se verskil is dit? Want dis hoekom jy vra gaan dit nou op, gaan dit nou dan anti-kloksgewys. Hoor dat feit? Okay, en dan Is kloksgewys. Nee, nie noodwendig nie. Dit hang aan watter kant. Hy gaan so BC gaan af en CD gaan op, wat beteken hy roteer so anti-kloksgewys. Hierdie verstaan ek. Nou, wat is dit pas met die einde?
Alright. Ek gaan net hierso want dis rekord nog die hele tyd.